Die Julie-uitgawe van Tuis, Suid-Afrika se gewildste huis- en tuintydskrif, is nou te koop. 'n Splinternuwe kompetisie skop af in die uitgawe, Choco Champs 2019. Met dekoratiewe kruitverftegnieke wat net gewilde raak, is die kompetisie vir alle aanhangers van Choco Paint. Wys ons wat jy gedoen het. Dalk is jy Tuis se heel eerste Choco Champ. Dis dalk koud en donker binne, maar vul jou huis met lig. Lesers wys hoe. Oop dakbalke, vensters en spieëls sal die son laat instroom. Daar is ook selfdoenprojekte, 'n treffende daktuin in Durban en kosredakteur Johanay Nielsen kook sop, breedie en pastei met heilsame wortelgroente. Tuis, nou te koop by 'n winkel naby jou.